Hi, Papa. Later. Kitty. Onnodig. Okay, Katrein. Okay, kan jou nog steeds hoor. Ja. Ek weet nie wie die hemd die vlijendste ding is, verskiet nie, want hy John lyk ek vet. Want is 'n baie boxy hemd. Is my side angle beter of? Hier is 'n Kenzo hemd, ha? Sy is in Edgar. Dis ook Kenzo, jy is nie Kenzo. Kenzo is soos in die big designer. Woon, ja. Oops! Nou, om af te sluit, 'n paar burning questions. Oeh! Sommige net so quick fire round. Hot seat, sit jy in die hot seat. Ek wil die eerste antwoord wat in jou kop opkom, moet jy vra, antwoord moet jy sê, excuse. Okay. En vice versa. Okay. So, dit kan enigiets wees, ja. En ons het nou nie regtig hiervoor voorberei nie, maar... Gunsteling toe broodjie. Oopgesmelde kaasbroodjie met aromat en tomatiesaus. Okay. Gunsteling toe broodjie. Oh man, ek het gister hierdie vir gesê. Commit. Toast het avo bacon. Toast het die avo of toast het die brood? Jy toast die brood. Ek wil vir jou sê my. Ek hou ook van toasted cheese en tomato. Oeh, dis lekker. Gunsteling dier. Rifrig. Okay. No one saw that one coming. Okay, no one saw that. Maar ek raak ook emotioneel as ek 'n olifant sien. Al dan dink ek aan kringe in 'n bos en ja. Wat is... Katte. Excuse you, okay. Katte. No one saw that coming. En dan, okay, sê vir my, as jy soms nie kan slaap nie, wat doen jy? Dan wonder ek hoekom ek nie kan slaap nie, maar dan... Tel jy skape? Nee. Ek... Sign jy headshots? Ek maak actually 'n lysie van goed waarvoor ek dankbaar is. En dan sê ek dankie vir dit. Dis mooi. Die eerste ding wat ek altyd dink is aan Jan Louis, my man, en dan... Van daar af is al eindeloze goed waarvoor ek dankbaar is. En vriende en familie en een plekje om te slaap en al die gekies. And then I just make a gratitude list. Okay, yes. En dan is jy wees en word jy wakker. Word ek wakker en sê ek soos, hell yeah, I count on my blessings. Dankbaar en uitgerus. Yep. Okay, wat doen jy? Ek sukkel nie noodwendig om te slaap nie. Ek wonder hoekom ek nie kan slaap nie. En dan sal ek omdraai en dan sal ek soos, okay, en dan leek die kant toe en dan wag ek vir beter daal. Okay. Gunsteling tandepaste. Sensodyne. Not sponsored. Gunsteling tandepaste. As wel iets op special is die dag, anders, ek weet nie wat gebruik ek op die oomblik nie. Ek dink is Colgate. Okay. Die gel ene. Ja. Engels tee of rooibos tee? Rooibos gewoonweg, maar ek kan ook 'n special blend maak tussen die twee. Tussen al twee? Ja. Regtig? Once. Okay. Yes. Net once. Jy? Rooibos. Okay. Ja. Gunsteling tyd van die dag? 11:35. Is so specifiek. Ek hou van... Soggens, as die honde my wakker maak, want hulle, ja, so hier teen 6 uur se kant trok hulle woelig en wil hulle uitgaan om te piepie en ek is oggendmens, so ek staan makkelijk op, sluit vir hulle oop en dan sit die hele routine van gaan uit om te piepie en dan kom staan Kenzo tussen my bene en krap ek haar ruggie en dan gee ek hulle kos en terwyl hulle eet, maak ek koffie of so jy kom dan uit en maak koffie en ek maak sy broodjies en dis hulle alle routine en as daar tyd is, kom sit ons hier en drink ons koffie saam. Routine mens, ja, okay. Wat is Jan Louis, jou man, se mooiste eienskap vir jou? Oef, you're gonna make me cry, girl. Nee, ek joke. Ons kan nou, so baie, wow, so baie geil, pof oogies. Jan Louis se mooiste eienskap is dat hy ongelooflike genade het vir enig iemand en altyd my sal herinner om iemand die benefit of the doubt te gee. Okay, dis mooi. Bietjie devil's advocate. Ja, which dis dit al konflik veroorsaak, maar dit het my ook al regtig gebring tot 'n plek waar ek regtig albei kante van die storie kans gee. Sure, dis mooi. En hy's baie so gentle. Perspektief. Oh girl. Yeah. Word of the day. Yeah. Okay. Boek en die storie. Flats of heels? Flats. Okay. Okay. Wat is die liggaamsdeel wat jy die meeste na kyk in die spieël, behalwe jou gesig? Soos kyk na wat was dit nou weer? Seker jou elleboog, want jy kan hom nie sien nie. Ek dink liggaamsdeel. Ek verstaan nie lippe. Nee, dis glad nie wat gebeur nie.
nie. Jy skouer. My skouer, my sleutelbeen. Nee. Eerste ding wat... Bene, okay. Sal jy ooit 'n tattoo kry? Nee, ek wil sê ja. Okay. Wat is jou gunsteling kleur? Al die kleure van die reënboog. Ek hou van soos 'n jade. Soos 'n... Ek hou van mint. Soos meer mint. Soos 'n lichte... Sea foam, duck egg. Okay, boom. Sy Pantene, nie Pantene, Pantone color. Ja. Hulle gaan jou bel. En sê wat dink jy? Wil jy rap word vir ons? En sê ek soos ja. Okay. Dan my laaste vraag aan jou is... Sal jy ooit jou hare... En my antwoord is nee. Ek weet nie wat nie, maar my antwoord is nee. You can tell, it was not going to make it. Gunsteling book of all time. Dit is baie, baie, baie moeilik. Kan ek een in elke taal kies? Nie elke taal nie, maar... Elke taal van die land, hier gaat ons nou. Is die Zulu? Jy weet Afrikaans. Een in Afrikaans, fees van die ongenooides. En fun fact. Ek weet nie of jy glo in spooke wat rondhang en nie weet wat, maar ek het nooit gedink nie, ek dink dit is sommer net wollaar stories. Ja. Maar toe ek daardie boek gelees het, het ek en Silje was op pad Creerwolde en toe ons daar vakansie gehou en op pad terug het ons in Graaf-Reinet oorgeslaap van waar Estie is. The plot thickens. En ons het in 'n ou dorpshuis gebly. Ons kom in, ons begin goed indra en die kombuis en toe ek in die slaapkamer instap. Toe sak net soos... Hier is iets hier. Hier is iets. Ongenooide gas. Ongenooide gas. En toe sê Silje, nee, dink ek projekteer, want ek sê toe ek daar projekteer ek wat in die boek aangaan, binne sy ou dorpshuis, dit lyk soos ek envision die plaashuis van my het in die boek. En dit is 'n redelike donker storie. So, I don't know. So, dit was 'n interessante hoendervleis moment gewees. Maar, dit is 'n roerende boek. Het jy hom al gelees? Nee. Okay. Maar ek doen glo in die bonatuurlike. Okay, ja. So, roerende boek. Afrikaans, fees van ongenooides, gaan maar oor die boereoorlog en so. Engels sou ek sê The Glass Castle. En dit is regtig die eerste van sy soort boek wat ek gelees het, wat memoir-rig is. Met net ongelooflike stories wat jy goed uit van kan vat, jy lag en jy huil, maar jy pas kan dit toepas op jou lewe. Wow. Ja. So dit was of my wat my gesement het as 'n leser. Okay. Dis die hoeksteen van jou lees repertoire. Ek dink so. Ja. Jy het die woord hartroerend so 3 sekondes terug gebruik en ek weet jy gaan nie hiervan hou nie, maar ek wil dit graag sê dat hierdie was vir my lekker en hartroerend en om jou te leer ken. Katrine is regtig so opreg soos wat sy lyk. En soos wat ek wil net bysê, toe die eerste YouTube video uitgekom het, toe stuur jy vir my WhatsApp, toe sê jy soos jy tog, ek is so net met jou. En nou gaan almal my sien. Ja, ek was regtig soos ek wil jou nie deel nie. Ja, ek was soos wow, hoe jy is in die regte lewe, dit dra so mooi oor. Ek wil jou eer daarvoor hê opreg. Ek dink jy ek is opgewonde vir wat vir jou voorlê. En ek back jou en ek dink jy maak mooi. So baie dankie dat ek kon deel wees van hierdie, dis regtig 'n voorreg. En Cara, en dankie dat jy ek voel jy dalk 'n ekstra dag in die Kaap gebly om hierdie te skiet. Might be true, might not. Who knows. Dis my baie spesiaal en wat my nog meer spesiaal is hoe diep 'n vriendskap ons redelik vinnig die voorreg het om te kan hê. En dit is raar dat mens dit het in 'n opregte sin, in 'n vriendin. So dis vir my baie spesiaal. Baie dankie. Dankie. Daar's hy. Sal ons hom rap. So julle rap hom, ons draai hom toe soos 'n burritoutjie. En dis 'n trikkie, ons trikkie om rap hy geskenkie. Kyk uit vir Cara op julle TV's in Februarie 2020. Follow op Instagram vir meer inligting daaroor nader aan die tyd. Like, subscribe, comment, stuur my e-mails, jy wil, en dan sien ek julle volgende week. Hieso. Ok, Toto, baie goeie waghond, mama is baie trots op jou, maar... Wrong time, wrong place. Hey. Toto, want daar kan hy nog so ruik blaffie uitkom na die tyd. Ok. Toto, she know her dogs. Nee. Good boy. Maar, Nee, gaan jy nou blaf nie. Nee. Ons gaan nie nou blaf nie, Toto. Is alles okay?